Bonsoir and good evening, goeienaand. First of all, I just want to say I'm such a fan of this event. Thank you so much for doing this. I'm a fan of poetry, so I'm a poet, singer, songwriter. And I was thinking back yesterday, I've always been writing poetry, and I kind of forgot about it for a long time in my life. But you reminded me of a time in my childhood where, I'm giving away my age now, I used to write poetry and my parents were always travelers, and I used to fax them the poems to share the poetry with them, wherever they were. It was my way of sharing a bit of my art with them. So thank you for hosting this. And so my name is Nicole Carmine, but my birth name is Nicole Botha. And Botha, Botha, is an Afrikaans surname. So I am Afrikaans by birth. C'est un mélange de néerlandais, anglais, français, and I'm South African. Migration is a big topic for us in South Africa. As the Afrikaans culture, we moved around a lot in our own country, and in the 1600s the French came, the 1800s the English came. And so the Afrikaans culture was kind of built from all these different feelings of people arriving in Africa, and a mix of African too. So I hope you enjoy this. It's not translated because I would love for you to feel the feeling of it. Migrasie. Hier staan ek voor julle, 'n Afrikaanse meisie, met 'n hart vol van die wêreld se lewenslus. Ek was maar 8 jaar oud toe my pa vir my sê, jy is nie Afrikaans nie. Jy is nie Suid-Afrikaans nie. Jy is 'n world citizen. En hier staan ek voor julle, so trots op my taal, met 'n hart vol van my kultuur, doodgeblus in die voorbrand van 'n vreemde vuur. Ek was maar 18 toe ek my huis verlaat, trek na 'n ander stad, die puntjie van die land, min wetende dat daardie see was die verwelkoming van Engelse tee. Jy sien, dit was maar 1835, glad nie so lank gelede nie. Afrikaners was tuis in die Kaap. Die beskuit van 'n ouma kon jy ruik, net soveel soos die sout van die see. En hier staan ek voor julle, 'n vreemdeling in 'n verre land. En tog voel ek tuis hierso. Tog voel my hart of ek hoort. Jy sien, dit was maar 1688 wat die Franse in die Kaap beland het. Hulle het ons geleer van wyn, van terte en koekies en van samesyn. En hier staan ek voor julle, 'n verengelde Hugenoot, groot geword tussen die souties, het vir een ook my hart verloor. Ek was maar 28, toe ek verstaan wat vryheid nie is nie. Maar dit was in my bloed om te vlug, om te migreer na die plek waar ek my vryheid kon vind. Jy sien, ons harte was vol van perke, vol van ossewa-perde se briekmerke, afgedwing deur al die dade van indringers se onbekende sade. Ek was maar 8, amper 38, en nou, op die drempel, voel ek so bietjie simpel. Jy sien, ons is 'n kultuur vol van seer, en ons bly 'n kultuur wat smag. Ons soektog na vryheid, ons groot trek op soek na 'n stukkie land, vir vrede. En ek wonder vandag, wat is onafhanklikheid dan? As ons dit so maklik by 'n ander kon vat. En ek verstaan vanaand, dit is meer as Afrikaans wees. Dit is groter as ek of jy. En my pa was reg. 'n Global citizen, dalk 'n gypsy. Ek bly 'n doodgewone mens op soek na 'n plekkie vir my hart. Dankie.